Goedemiddag, graag meneer Gert, welkom hier zo. Zo vannacht ook het kielenmes lezen. En dan weer het nou makkelijk, ons doen het herzien en ons kijk niet dat ons boeken op datum is. Zo 5 minuten, 6 minuten max, dan is ons klaar met het kielenmes voor jullie week. Ons gaan kijken naar ons skrift en ons gaan bij apartheid. En dan gaan we naar nummer 4 toe, weerstand tegen apartheid. Hy begin daar so. Maak seker jy dat eerste 3 sterretjies daar so. Die ANC, die African National Congress, hulle is in Bloemfontein gestig. John Dube was hulle eerste president. En Albert Luthuli is later as president aangewys. Terwyl hy president is by die ANC, toen hy die volgende stappe. Julle maak nie seker julle die werk in julle skrif, dan blaai julle saam. Hy verbrand die pasboek, want hy het die pasboek vet gehad, en hy verbrand hom tydens 'n betoging in Pretoria. Omdat hy verbrand word, het hy vir 6 maande tronk toegestuur, en hiervoor ontvang hy die Nobelprys vir vrede. Mense, die Nobelprys, is 'n prys wat reg oor die wêreld uitgedeel word. Raar. Hy het ons daai waar 100%. Nou gaan ons aan nummer 5 toe. Jy moet kyk hier by nummer 5. Is opdracht 8. Dis hy lang vraagie wat jy hier so doen. Ja, ons maak seker ons het alles in. Kerkprop, jy ook asseblief. Kijk mense, nou sê ek vir jy so. Dit was uitdaging smaak. En vrou toch geskies. Die ANC vraag dat apartheidwette weggeneem moet word. Want hulle wil die apartheidwette weggeneem, he. Dat is die vorige werk gedoen. Hulle het die stemrecht gehad en dat was aparte geriewe gewees. Hulle is, en hulle sê, as hulle het nie wegvat, he, sal hulle oorgaan aan massa aksie, swart mense weier om apartheidwette te gehoorsom en duisende beland in die tronk, en die tronke raak oor vol. Slaas in Port Elizabeth breek daar geweld uit. Hier sterf 2 swartes en 6 blankes. Wat is die betekenis van die uitdagingsveldtog? Daar staan nog 'n eenheid tussen die swart mense, hulle begin saamwerk. Die ledetal van die ANC groei vanaf 20.000 tot 100.000 en die veldtog vestig die aandag van die wêreld op Suid-Afrika se apartheid. Vraag julle maak seker mense onthou nou, opdrag 8 vraag vir julle ouens, sê vir my wat is die uitdagingsveldtog, wat het dit beteken en julle moet dit in 'n paragraafie skryf, hierdie werk hierso, maak seker julle het dit. Nou gaan ek oor hier na nummer 6 toe, praat ons van die Freedom Charter. By die Freedom Charter is daar 300.000 swart mense wat in Cape Town by mekaar kom om hierdie manifest saam te stel as kies. Na die tweede dag dat hulle daar by mekaar is, verjaag die polisie die vergadering, maar nogtans is die vryheidsmanifest voltooi. Maar seker jy daai 2 sterretjies daar so. En dit gaan 'n vinnige enetjie wees. Nou begin ons met die vryheidsmanifest. Uit 'n aanhef in sy aanhef. Ons is die mense van ons, die mense van Suid-Afrika, verklaar teenoor ons land en die hele wêreld, dat Suid-Afrika aan ons allemaal behoort, wat daarin woon, wit en swart. Vraag is wat in die vryheidsmanifest mee begin het. Sy inhoud begin. Die mense sal regeer. So wat bedoel albei dat almal in Suid-Afrika stemreg moet kry. Vraag is almal stemreg. As almal stemreg het, alle groepe sal gelyk wees. Kies dat hulle dieselfde behandel word. Alle mense moet deel in Suid-Afrika se rykdom.
die land sal verdeel word tussen die wat dit bewerk, almal moet voor die reg gelei word en almal sal menseregte geniet. Reg, dis wanneer die reëls wat hulle daar in hulle manifest ingebring het. Sê dat vader, daar sal werk en sekuriteit vir almal wees. Almal sal gelyke geleenthede ontvang, daar sal huise vir almal wees en daar sal vrede en vriendskap wees. Die slotie van die kruis van manifest, vir hierdie vryheid sal ons weg, sy aan sy, ons hele lewe lang, totdat ons vryheid beoever het. Ja, dis hulle apartheid toe afgestel. En toe julle maak nie seker, al hierdie werk is in jou skrif. As jy ergens iets kort, stop jy om, jy skryf het af, jy haal het in. Net asseblief, ek doen hierdie herziening nie, omdat ek nie meer iets het met julle te doen nie. Maak seker hierdie werk is in. Die wie sin in is, dankie, ons is klaar, mense, tot volgende week dat ek julle weer sien. Lekker keer, het die week, tot ziens.